baie welkom by die Woord in Diepte. As daar nuwe kykers is by Homebase, geniet Homebase. Dis is 'n kanaal wat geestelike boodskappe uitsaai volgens God se woord. En Rebecca is hier saam met my. Ons behandel hierdie kwartaal. Die hoofonderwerp is die gesin en vandag se spesifieke onderwerp is wat het hulle in jou huis gesien? En ons glo dat u hierdie tydjie saam met ons uit God se woord sal geniet. En ons bid eers saam. Onse Vader in die hemel, ons bid dat die lig van die hemel ons sal verhelder, dat die Heilige Gees ons gedagtes sal verhelder, en dat u warmte in ons hart sal skenk wanneer u in ons inkom, die huis wat u geskep het, wat ons in lewe, om ons lewe voorspoedig te maak en uiteindelik saam met u te kan huis toe gaan. Ons loof u naam vir die goedheid. Amen. Nou in die gebedsfoto sien u daar 'n huis, as u mooi kyk. Dis baie vroeg die oggend geneem, net daardie een liggie so in die regterbokant skyn nog daar. En hierdie is die Fonteinehuis of die museum by Jongensfontein. Ek was nou onlangs daar en ons het 6 hierdie oggend opgestaan en ek het hierdie foto so 'n bietjie later hier teen 6:30 seker geneem. En dit is gee 'n pragtige atmosfeer daar. Aan die onderkant van die lig daar, as jy mooi sou kyk, dan lê daar 2 ysklike ou groot bene van 'n walvis se onderkakebeen. Hoe voel mense nadat hulle by u gekuier het? Sou hulle graag weer wil terugkom? Of sit hulle nooit weer hulle voete in jou huis nie? Hizkia word siek. Die verhaal van Hizkia in die Ou Testament. En hy lê op sterwe. En hy draai sy gesig na die muur toe. Ek verbeel my dat hy daar op sy sy draai. Hy wil niemand sien nie en hy kyk na die muur en hy begin bitterlik huil en hy bid en hy smeek die Here om genade. En die Here kom en hy beantwoord sy gebed. Die Here tree met liefde en genade op en hy voeg, hoeveel jaar by Hizkia se lewe? 15 jaar voeg die Here by. En u kan lees daarvan in Jesaja 38. Lees gerus die hele verhaal waar God spesiaal intree. En wanneer God werk, dan werk hy nie net doodstil in 'n hoekie ergens nie. God se werke is oor die hele aarde. Dit is vir almal sigbaar, dis oop en bloot. Die bome se blare is nie net groen hier in Herbertstel waar ons leef nie, of daar in Pretoria waar u bly nie, of waar ook al. Dis oral oor die wêreld daar vir ons om te geniet. Wanneer die maan opkom in die nag, dan is dit nie net oor Suid-Amerika of oor Nieu-Seeland nie. Dit is oral. Nou lees vir ons vers 8 van Jesaja 38. Kyk, ek sal die skaduwee op die grade wat het gedaal het deur die son op die grade van Agas se sonnewyser laat teruggaan 10 grade agteruit en die son het 10 grade teruggegaan op die grade wat dit gedaal het. Nou hierdie sou 'n teken wees vir hulle. En die son sou so aanskuif en het dit toe gebeur? Ja, dit het toe net so gebeur. En daar was 10-1 sterrekijkers en mense wat die wetenskap bestudeer het in ander lande en hulle het dit agtergekom. Hier's iets baie snaaks aan die gang en probeer tot op uitvind wat hier aangaan. En as ons hier na die foto kyk, dan kan jy daar sien 'n sonnewyser wat daar staan. En ek het gedink dit is maar net 'n plaat
met so'n skynsysterkie daarop en dan val die skade wees daar en dan kan jy makkelijk so sê precies hoe laat het is in die dag. Maar toe vind ek uit die wiskunde wat hierby betrokken is, want vandag kan jy dit so afmerk en morgen gaan het amper precies reg wees, maar soos die jaar aangaan en die aarde om die son wentel, dan gaan dit verskil van maand tot maand. En om hierdie aanpassings uit te werk en die wiskunde te doen, is nogal een hoofpijn. En dat hierdie mense dit reg gekry het in antieke tye, wys vir ons dat hulle onderlê was in wiskundige beginsels, dat ons vandag as baie moeilik sou beskou. Hierdie is 'n sonnewyser by Normandy Hall, waar hierdie sonnewyser opgestel is. Jesaja 39 vers 1, asseblief. In die tyd het Merodach Baladan, die seun van Baladan, die koning van Babel, 'n brief en 'n geskenk aan Hiskia gestuur, want hy het gehoor dat hy siek was en gesond geword het. Nou, as ek teruggaan hierso in Jesaja 38 en vers 7, dan sê dit dat ek sal jou lewe met 15 jaar lank verleng en jou en die stad red uit die mag van die koning van Assirië. Hierdie belofte maak God en dan voeg hy by, ek sal die stad beskerm. Ek, die Here, gee vir jou die volgende teken, dat ek dit sal doen wat ek gesê het. Ek sal die skade weer wat reeds teen die trap van Agas se sonnewyser afgesak het, 10 trappe laat terugskuif. En die son het die 10 trappe teruggeskuif op die trappe waarop dit reeds afgesak het. En nou lees Rebekka hier vir ons, dat in die tyd van hierdie koning, die koning van Babel, het 'n brief en 'n geskenk aan Hiskia gestuur. Want hulle moet gaan uitvind. Waaroor moet hulle gaan uitvind? Hy sê, want hy het gehoor dat hy siek was en gesond geword het. So hierdie verhaal van Hiskia het getrek soos Abraham se altare wat hy gebou het, die boodskap van hoe die Here Abraham geseën het en Isaak geseën het en Jakob geseën het. So het die evangelie uitgegaan na ander volke en hier gaan die evangelie uit na Babel toe. Uit die storie gehoor dat hy siek geword het, dat die Here hierdie teken gegee het en van hulle wetenskaplikes in Babel het gesê dat die son teruggeskuif het en hy wou meer uitvind omtrent hierdie grote God en hoe dit gebeur het. Die gesante kom om meer te wete te kom van die wonderwerk wat gepaard gegaan het met sy genesing en die agteruitskuiwe van die skaduwee. Maar Hiskia rep nie een woord in die woord daaroor nie. Hy bly doodstil. Hy vergeet van God, wat hom gehoor het toe hy na die muur gedraai het en gehuil het. Hy laat God heeltemal uit die prentjie uit en hy misbruik die geleende lewe, daai 15 jaar, wat God hom bygevoeg het en gegee het, om homself te vereer, om te spog met die besittings wat hy het. En wat sê hy vir die mense? Wat wys hy vir hulle? Lees vir ons 2 Kronieke 32 vers 31. So ook in die geval van die gesante van die vorste van Babel, wat na hom gestuur het om ondersoek te doen na die wonderteken wat in die land gebeur het, het God hom net verlaat om hom op die proef te stel, om te weet alles wat in sy hart was. So God stel hom volgens die skrif hier op die proef, om te sien of hy sal onthou dat God hom met 15 jaar geseën het. En wat gebeur? Vers 2. En Hiskia was bly oor hulle en het hulle sy skathuis laat sien.
in plaas van om hulle van God te vertel. En? Die silwer en die goud en die spisserye en die kostbare olie en sy hele wapenhuis en alles wat te vinden was in die skatkamers. Daar was niks in sy huis of in sy hele rijk wat Hizkia hulle nie laat sien het nie. Toe kom die profeet Jesaja na koning Hizkia en sê vir hom, wat het hierdie manne gesê en waar vandaan het hulle na u gekom? En Hizkia antwoord, uit 'n ver land het hulle na my gekom, uit Babel. En hy sê, wat het hulle in u huis gesien? Wat het hulle in jou huis gesien? Dit is 'n treurige verhaal hierdie. Ek het bietjie mooi gaan kyk na Jesaja 39 vers 2. En nou kan jy tel, hoeveel keer sê, gebruikte die woordjie sy, met ander woorde, wysende op Hizkia. Dit sê sy skathuis, dan sê dit sy hele wapenhuis, dan sê dit in sy skatkamers, dan sê dit niks in sy huis of in sy hele rijk nie. 5 keer wys die vinger na ek en nie 1 keer na God nie. En dit het my oë oopgemaak. Wat het hulle in jou huis gesien? Nou ek is baie lief vir blomme en vir plante. My opleiding is meer in die plantenryk as in die dierenryk. En as jy na hierdie volgende fotoekie kyk, dan sien jy hier 'n pragtige sagte blommetjie. En hierdie hele skerm van blomme, want is baie blomme, is 'n hele bloeiwyse. Ek is seker van ons ouer mense sal hierdie plantjie ken as die wasplant. En daardie plantjie wys daai pragtige blomme. Daar's nog so 'n paar bloed, nie bloedrooi nie, maar so pink, donker pink kleur, wat nie oopgegaan het nie, en dis vir my een van die mooiste bloeiwyses met blommetjies wat daar is, en dit is pragtig gewees. Dit is pragtig vir mense wat daarna kyk, en so het die mense van Babel na Hizkia se skatkamer gekyk, en die skatte en die wapens gesien, en dit was vir hulle baie mooi. Maar as daar die mooiheid nie van God getuig nie, dan gaan dit eerder 'n vloek wees. Die mense sê, wat het jy gesien in Hizkia se huis? Ontmoet hulle Jesus in sy huis? Is my eerste vraag. Vind hulle 'n dankbare hart dat die Here hom van sy siekte genees het toe hulle hom besoek? Derde vraag. Wanneer hulle na 'n kosbare skat in die huis kyk, vertel u hulle van die gewer daarvan? Sê u vir hulle waar jy hierdie skatte gekry het? Die volgende vraag. Vind hulle iemand wat oorloop van die goedheid van die Here, of ontmoet hulle 'n klaagkous oor die knypende ekonomie van vandag? En so skep u en ek 'n atmosfeer in ons huise, in ons gesinne. As kinders van God skep ons 'n beeld van sy kerk. Wie is ons? Help ons mense, of jaag ons by hulle verby, of skree ons nog sekere dinge, voeg ons nog 'n paar skelwoorde by ook. Hoe tree ons op? Wat sien die mense in hierdie tempel, soos Paulus het noem? Julle is die tempel van die Heilige Gees. 1 Petrus 2 vers 9. Maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. Net soos Hizkia van die dood teruggeroep is en nog 15 jaar by sy lewe bygevoeg is, sê Petrus hier dat ons
uit die duisternis geroep is, tot sy wonderbare lig. En dan hou hy nog ook die moontlikheid van die ewige lewe hier voor. Dit is te prachtig. Ons het die voorreg om deur ons aardse gesinne mense lus te maak om aan die hemelse gesin te behoort. Ons het daai voorreg. En ons erfenis wat ons van God ontvang het, met ander te deel en uit te dra, en sy genade en sy naam te verhef, en nie net die fokus op self te fokus nie. Hier kyk ons na nog 'n blom, en dit is 'n clivia, met al die geel blomme, en die geel clivia is vir my 'n besondere een, omdat dit nie die gewone rooierige clivia is nie, en dit is vir my prachtig. Wat sê Efesiërs 2 vers 4? Maar God wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy grote liefde waarmee hy ons lief gehad het, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak saam met Christus. Uit genade is julle gered. En vind ons nie in Hiskia se lewe dieselfde stappe wat ons in die Christen se lewe vind nie. Ons was dood in sonde en nou word ons lewend gemaak saam met Christus. En uit genade is julle gered. God het nie vir Hiskia iets geskuld nie, maar Hiskia het gesmeek vir lewe en Christus het dit aan hom gegee en hy het God vergeet. Hiskia het die gesante en ook vir Merodach Baladan in werklikheid beroof. Hy het hulle beroof van 'n geleentheid om van die ware God te leer. En wanneer ons allerhande nonsens praat, as ek het so mag noem, en ons God nie verhoog nie, alledaagse dinge wat ons dink belangrik is, dan beroof ons die ander mense van die geestelike seëninge wat God aan hulle wil gee. Hy het hulle van die geleentheid beroof dat die Heilige Gees in hulle harte kan werk, met hulle kan praat, sodat hulle die God van Israel wat lewe gee, kan hoor. Al wat die koning van Babel te wete gekom het, was hoeveel skatte daar was, al hulle wapens, en dis al wat hy gesien het, en toe daar 'n begeerte in sy hart ontstaan, nie om God te dien nie, maar om daardie skatte te gaan haal, wat daar vir hom lê en wag het. Nee, woord is gerep oor die geestelike skatte, waaroor Hiskia beskik het nie. Dit was verniet beskikbaar, ook vir die koning van Babel. Hy hoef nie een leer by mekaar te bring en deur oorlog dit te verkry nie. So het Hiskia hulle blind teruggestuur, in die duisternis van die nag teruggestuur en nie sy lig laat skyn nie. Wat sê Jesaja 49 vers 6 vir ons? Ek het u gemaak tot 'n lig van die nasies om my heil te wees tot aan die einde van die aarde. Is dit nie 'n pragtige teksvers daarin nie? Om 'n lig te wees tot aan die einde van die aarde. Hoe ver skyn u liggie? Jy weet, ek het 'n flits daar en soos die selle pap word binne in die flits, dan word daai ligstraaltjie al korter en korter tot hy net hier voor die flits uitval op die grond en dan moet jy nuwe selle koop. Kyk wat doen Andreas toe hy die goeie nuus hoor. Toe gaan hy en hy nooi sy broer ook na Jesus toe. Hy het sy lig laat skyn. Lees vir ons daar van in Johannes 1. Andreas, die broer van Simon Petrus, was een van die twee wat het van Johannes gehoor en hom gevolg het. Hy het eers sy eie broer Simon gekry en vir hom gesê, ons het die Messias gevind. Dit is, as het vertaal word, die Christus. En hy het hom na Jesus gelei.
Toe kyk Jesus hom aan en sê, jy is Simon, die seun van Jona. Jy sal genoem word Sefas, wat vertaal word Petrus. Ons kan almal daardie lig vir Jesus wees. En daar is so 'n liedjie wat die kinders sing, né? Dat hulle 'n liggie vir Jesus is. Ons kinders in die huis het definitiewe leiding nodig. 'N Kind word nie self groot nie. Ons moet hom na Jesus toe lei, ons moet hom leer, ons moet hom rig en ons moet hulle voorstel aan Jesus. Let op die volgende woorde van Deuteronomium 6 vers 6. En hierdie woorde wat ek jou vandag beveel, moet in jou hart wees. Dis die eerste punt. Jy kan nie vir 'n kind iets gee wat jy nie het nie. Dit moet in jou hart wees. Dan vers 7. En jy moet dit jou kinders inskerp en daaroor spreek as jy in jou huis sit en as jy op pad is. En as jy gaan lê en as jy opstaan. Met ander woorde, gedurig deur moet jou liggie skyn. Hy moet nie nou en dan aan en af gaan nie. Hy moet aan bly. En ons kan dan kyk na die volgende foto. En hierdie kykie lyk asof hy vas aan die slaap lê, maar so ongemaklik. En dan sê hy vir my, maar die arme kat, help hom daar uit. So mag u in baie ongemaklike omstandighede beland. En juis daar kan u u lig laat skyn vir Jesus. Lees vir ons Rut 1 en vers 14. Toe verhef hulle hul stem en ween weer. En Orpa het haar skoonmoeder gesoen, maar Rut het haar aangehang. Nou, wat het hier gebeur? Hulle is op pad terug van Moab af. Ja, die droogte het opgeklaar en dit het weer gereën. En so keer Naomi en haar twee skoondogters, want hulle mans is oorlede en Naomi se man is oorlede. So hierdie drie weduwees keer terug na die land Kanaan toe. En dan kom sy op 'n punt en sê, julle het nou lank genoeg saam met my gestap. Daar is julle huis. Gaan terug na julle eie land toe. En wat sê hulle toe? Vers 15. Daarop sê sy, en dit is nou Rut, né? Kyk. Dit is Naomi. Kyk, jou skoonsister het omgedraai na haar volk en na haar gode toe. Draai om agter jou skoonsister aan. Maar Rut sê, moenie by my aandring dat ek u moet verlaat om agter u om te draai nie. Want waar u gaan, sal ek gaan. En waar u vertoef, sal ek vertoef. U volk is my volk en u God is my God. Dit is nou baie, baie interessant hier. Het Orpa en Rut beide die lig van die evangelie sien straal uit Naomi? Ek glo so. Ja, Naomi het haar se lewe en die God wat sy gedien het. Al twee haar skoondogters het dit raak gesien. Maar hoekom draai net Orpa om en Rut bly agter? Rut bly agter omdat sy daardie God gesien het wat Naomi dien en sy wou daardie God ook in haar hart hê. Nou hoekom draai Orpa daar om en gaan huis toe? Sy het dit ook gesien, maar sy het haar blind gehou vir daai lig. Sy het 'n keuse gemaak. En kort in die skrif, dan kry ons daardie twee groepe mense. En wat sê Rut verder in vers 17? Waar u sterwe, sal ek sterwe en daar begrawe word. Mag die Here so aan my doen en so daaraan toedoen. Net die dood sal skeiding maak tussen my en u. Met ander woorde, Rut se besluit was permanent. Dis nie net vir nou vir 'n rukkie nie. Tot die dag van haar dood het sy hierdie besluit geneem om die God van Naomi te dien. Vers 18. Toe sy sien dat sy vasbesluit het om met haar saam te gaan, het sy opgehou om met haar te spreek. Dit is 'n pluimpie vir Naomi, né? Goed.
1 Petrus 3 vers 1. Net so moet julle vrouwen aan julle eie mans onderdanig wees, zodat als sommige aan die woord ongehoorzaam is, hulle ook dier die wandel van die vrouwen sonder woorde gewin kan word. As hulle heel reine, godvreesende wandel aanskou het. Ja, hierdie godvreesende voorbeeld van een mens. En jy weet, als ons meer toegewijde mensen krijgt, wat niet die plezieren van hierdie wereld najaag en die ligzinnigheid, wat vir 'n oomblik duur en lekker voel, en nie vast op die vaste beginsels van Godse woord gebou is nie, dan zal ons huwelike en ons gesinne in 'n hechter band gebind word. En die man zal zien dat hier iemand is wat die Here dien, en dan kan hij een keuse maken om aan te gaan soos wat hij aangaan als ongelovige, of hij kan kies om die God van Hizkia, die God van Naomi, te volg. Getuig dier jou voorbeeld. Nou, 1 Korintiërs 4 en vers 16, kry ons goeie raad. Ek vermaan julle dan, word my navolgers. Word my navolgers. Nou, dit klink 'n bietjie voorbarig, maar omdat Paulus die Here gevolg het, sê hy eintlik, volg God na. En sy lewe het getuig daarvan, dat hy God 100% gevolg het. Kan ons dit sê? Efesiërs 5 vers 1 sê Paulus weer: wees dan navolgers van God, soos geliefde kinders. En dan sê hy weer een keer, in 1 Tessalonisense 1 vers 6: en julle het navolgers van ons geword en van die Here, dat jullie die woord in baie verdrukking ontvang het met die blijdschap van die Heilige Geest. En dan nog een keer in Hebreërs 6 en vers 12. Zodat jullie niet traag word nie, maar navolgers van hulle wat door geloof en langmoedigheid erfgename van die belofte is. Dit is so mooi as jy op die strand loop en daar loop een gesin en jy sien dat die seentjie of die dogtertjie achter een van die ouers aanloop en dan hulle beentjies rek om in pa en ma se spore te volg. En daar is ook een lied wat hieroor praat. En hoe mooi sal het wees as ons voetspore trap wat mense kan volg, en dat die voetspore sal lei tot die ewige lewe. Vers 7 van Hebreërs 13. Gedenk julle voorgangers wat die woord van God aan julle verkondig het, aanskou die uiteinde van hulle levenswandel en volg hulle geloof na. So hierso sê die skrywer van Hebreërs: let op die mense wat voor julle gegaan het. Kyk bietjie na hulle levens en volg hulle geloof na. En toe denk ik, daar is mense wat jou naar Jesus toe lei, maar Jesus sê ook, pas op in die laaste dag, daar sal valse profete kom. En toe denk ik dat daar mense kan wees wat vir jou kan uitlok om een verkeerde pad te volg. En in ons zesde foto hier, is een foto wat ek my na my asem laat snik het. Hierdie persoon wat hier rots klim, hang daar ver bo aan die aarde op een baie gevaarlike plek. En daar heel bo staan een baie slimmer bok in my gedagtes en my oë, wat baie rats is in die berge, wat die berge ken. En wat sê, ek stel nie belang in die posisie nie, want hy hang daar so baie gevaarlik. As daar iets verkeerd gaan, dan is jou lewe daarmee heen. Jeremia 17 en vers 9. Bedrieglik is die hart bo alle dinge. Ja, verdorwe is dit. Wie kan het ken?
Hoeveel van ons het nie al gedink ons is 'n bietjie slimmer as Jeremia nie? En dan byt jy op jou tande en sê ek sal oorwin. Ek kan dit doen. Ons los Christus uit die prentjie uit en ons wil op ons eie 'n ding reg kry. En dan verbrand jy partykeer jou vingers. En die waarskuwing hier is baie toepaslik. Bedrieglik is die hart bo alle dinge. Verdorwe is dit, wie kan dit ken? Jy weet, 'n jong mens sê vir my, ek sal nie hier gevang word nie. Ek ken my perke, ensovoorts, ensovoorts. En toe is dit nie baie lank nie, toe trap daar die jong mens ook in 'n gat. Dit is die hart van die mens, is verdorwe. Johannes 2 in vers 25. En omdat hy nie nodig gehad het dat iemand van die mens sou getuig nie, want hy self het geweet wat in die mens is. Net Jesus het geweet wat in die hart van die mens is. En hy het nie nodig gehad om by ander te gaan luister en te hoor nie. Hy het geweet. En ons moet Jesus ook in ons hart het. Hoekom? Romeine 3 vers 23, ons bekende vers. Want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Nou kom ons kyk 'n bietjie na Abraham weer. Abraham kom ek gedurig in my gedagtes op. Die gasvryheid wat hy daar naby die dooie see aan die mense wat by sy huis verbygeloop het getoon het. Hy lees vir ons Genesis 18 van vers 1 af. Daarna het die Here aan hom verskyn by die terpentynbome van Mamre, terwyl hy by die ingang van die tent sit op die warmste van die dag. Nou tot so ver. Nou ek het bietjie nageslaan, want ek wou weet, watter boom is 'n terpentynboom? Ek ken die vloeistof terpentyn wat 'n petroleumproduk is, maar ek ken nie die terpentynboom nie. En toe sien ek dat die Engelse vertaling van akkerbome praat. En blykbaar daar net aan die weste kant. Soos u na 'n kaart kyk aan die linkerkant van die dooie see. So en daar vanaan is die plekkie Hebron en net noord van Hebron, net naby Hebron is die plekkie Mamre. En daar is ou akkerbome wat daar groei. Nog vandag nog is daar stompe van hierdie bome en dan groei daar nog 'n paar groen blaartjies hier uit die basis van daai stokoue bome. Daar sit hy onder hierdie pragtige reuse akkerboom in die hitte van die dag, in die koelte. En dan sien hy dat daar mense verbykom. Vers 2. Toe hy sy oë opslaan en kyk, staan daar drie manne voor hom. En toe hy hulle sien, loop hy hulle tegemoet van die ingang van die tent af en buig hom na die aarde toe. En hy sê, my Heer, as ek nou genade in u oë gevind het, gaan dan tog nie by u kneg verby nie. Nou was Abraham 'n vriendelike en 'n gasvrye mens. Dit lyk so. Op so 'n warm dag. Dan kan jy daar in die koelte sit en sê, ek is dankbaar, ek nie in hierdie hitte moet loop nie. En ek steur my nie aan ander nie, maar hy het hom gesteur aan hierdie mense. En hierdie was nie sommer net drie manne nie. Maar Abraham het dit nie geweet nie, hy was vriendelik teenoor almal. Hierdie was engele, vers 4. Laat hulle tog 'n bietjie water bring en was u voete en lê en rus onder die boom. Hoe mooi is daardie woorde nie. Bietjie 'n lafenis vir hulle bring, vers 5. En laat ek 'n stukkie brood gaan haal en versterk u hart. Daarna kan u verder gaan, want daarom het u by u kneg aangekom. En hulle antwoord, doen soos u gesê het. En ek weet as u daai verhaal verder lees, dan sal u sien wat daar gebeur het en hoe Abraham met God gepleit het en gesê het, spaar Sodom, omdat Lot daar gebly het. En daar die pragtige gedeelte waar ons die genade van God sien,
en vir Lot en sy vrou en sy dogters probeer red en elkeen tog hulle eie keuse het. Nou, as ons kyk in 'n foto na een van die akkerbome daar naby Mamre vandag, dan sien jy daar die ou reuse groot boom met die dooie takke wat daar in die hemel inwys. 'N Geweldige ou boom in die op die woestynvlakte waar dit bitter warm kan word. Nou kom ons kyk na die vriendelikheid, nog 'n Bybelse voorbeeld van Rebekka. En ek is bly die ander Rebekka sit hier langs my om te lees van Genesis 24 vers 15. Hy het nog nie klaar gespreek nie of daar kom Rebekka uit wat vir Betuel, die seun van Milka, die vrou van Nahor, Abraham se broer, gebore is, met haar kruik op haar skouer. En die dogter was baie mooi van aansien, 'n jong meisie, en geen man het haar beken nie, en sy het afgedaal na die fontein en haar kruik volgemaak en weer opgekom. Nadat sy hom genoeg laat drink het, sê sy, ek sal vir u kamele ook skep, totdat hulle genoeg gedrink het. Hierdie vriendelikheid van hierdie dame wat vir hom water gee en dan aanbied om ook vir sy kamele water te gee. Dis ook 'n baie mooi verhaal hierdie, wat prachtig aangaan. En dan kyk ons derdens Abraham, Rebekka, nou na Saggeus. Saggeus, 'n tollenaar, wat deursettingsvermoë toon. En die kort mannetjie wil Jesus sien. Lukas hoofstuk 19 en daarvan vers 2 af. En daar was 'n man met die naam van Saggeus, 'n hoof van die tollenaars en 'n ryk man. En hy het probeer om Jesus te sien wie hy was. Maar vanweer die skare kon hy nie, omdat hy klein van persoon was. En hy het vooruit gehardloop en 'n wilde vye boom geklim, sodat hy hom kon sien, want hy sou daar langs verbygaan. Dit is pragtige voorbeelde hierdie. En weer kom ons terug na ons tema toe. Wat sien hulle in u huis? En as mense by u gekuier het, hulle gaan weg. Wat is die gedagtes wat in hulle verstand agterbly? Hoe dink hulle oor u? Wanneer u tot sterwe kom en gaan rus in die graf, wat sê hulle van u? Mis hulle daardie vriendelike persoon wat in daardie huis gebly het? Of sê hulle, dankie tog, dat hy die ou klaarkous nou gaan slaap het? Abraham het die lig van sy lewe uitgedra aan almal om hom. Rebekka het met vriendelikheid teenoor selfs vreemdelinge opgetree, net soos Abraham. En Saggeus het daai deursettingsvermoë gehad om Jesus te vind. En toe hy hom vind, daai pragtige woorde waar Jesus vir hom sê, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom. En die fariseërs het daar gekyk en gesê as in hulle gedagtes, as hy 'n profeet was, sou hy weet dat hierdie 'n tollenaar is en 'n heiden en 'n onreine man. En hulle het nie belang gestel om na sy huis toe te gaan. Maar Jesus het na sy huis toe gegaan, want hy het redding vir almal gebring, ook vir my en vir u. En as ons na ons wilde vyeboom kyk, moontlik een soos Saggeus ingeklim het, dan sien jy daardie reuse ou boom. Ek kan nie vir u sê hoeveel 100 jaar hierdie vyeboom oud is nie. Maar 'n vyeboom se takke leun so ver oor. En dalk het een met so 'n boog oor geleun en dan weer teen die grond gedruk aan die ander kant. En dalk het die paadjie wat Jesus geloop het onderdeur geloop sodat Saggeus op daardie tak kon klim en daar kon sit daarbo en mooi na die mense kyk wat hier onder verbyloop. Nou hierdie reuse vye linksbo in die hoek is daar so 'n paar rooi vytjies en 'n inset foto van hoe die vye lyk.
Die voels eet daar die vye. Hulle is nou klein en baie van hulle het larwekies in. So en hulle proe ook nie baie lekker nie. Ek het al geproef van hulle. Maar so 'n reuse vyeboom kan dan ook waar die takke grond raak, kan hy weer wortels maak en weer kan 'n vyeboom daar ontstaan. En so as hy in Pretoria was en nie by die wonderboom was, sou hy weet dat dit ook 'n reuse vyeboom was. Kom ons buig ons hoofde. Vader in die hemel, ons dankie vir u woord wat vir ons tydig raad gee. Dankie Here dat dit van Jesus getuig en sy liefde. En ons bid vir ons kykers dat elkeen van ons huise sal skoon maak, plek sal maak vir Jesus. En dat wanneer mense kom kuier, dat ons sal vertel van wat God in my lewe gedoen het en vir hulle daardie skatte wys wat hulle verniet kan ontvang. In Jesus naam bid ons. Amen.